my Bybelstories en kroonkinders. Ok, so, het julle geweet dat daar 'n man was wat in 'n put vol leeuwsgooiwors was en nie een enkele leeuw het hom geëet nie. Ja, dit is so. Ek gaan julle vandag sy storie se naam vertel. Maar eerstens wil ek net sê dankie dat julle weer hier so is om saam met my Elsa te kom kuier. Ok, die storie gaan so. Lang gelede was daar 'n man met die naam Daniel. Hy het natuurlik 'n paar pyle gehad met sy name wat vreemd is, Sadrag, Mesach en Abednego. Ek kan nooit die name reg uitspreek nie. Anyways, hy was 'n baie godvreesende man gewees. Daai tyd het die Israeliete nie en die Jode nie vir God geluister nie. Toe raak Jesus kwaad en hy besluit toe, maar nou moet julle 'n pak slaag kry. En toe word hulle gevang geneem deur Babiloniërs. Dis 'n baie groot woord. Babiloniërs. Anyways, toe word hulle gevang en die koning, dankie tog, hy was daar 'n ou gewees en hy het gesien, hy lyk nogals vir Daniel. Daniel was vroom en opreg in die oë van die Here gewees. Anyways, en Daniel was baie slim ook gewees, so die Here het hom baie magtig gebruik. Natuurlik was daar mense wat natuurlik nie van hom gehou het nie, soos die ander spulletjie wat die koning gehad het, wat Babiloniërs was. Hulle was die koning se raadgewers, maar hulle het nie daarvan gehou dat die koning so baie van Daniel hou nie, want hy was baie slimmer as hulle almal saam. Toe beraam hulle en hulle was jaloers. So toe beraam hulle 'n plannetjie om ontslae te raak van hom. En hulle kon niks vind wat hy kon verkeerd doen nie, behalwe een ding. Daniel was baie lief vir die Here. So, hy het 3 maal elke liewe dag gebid na Jerusalem se kant toe. En die Here seker gevra om eendag terug te bring. Anyways, so toe gat hulle nou en dink nou aan iets wat om te vang. Toe sien hulle, hy bid elke liewe dag. Toe beraam hulle 'n plannetjie van, nou mag net tot een iemand gebid word en dit is die koning self. Dis eintlik vieslik. Daar staan mos geskrywe, jy mag geen ander gode vir die Here God hê as net Jesus nie. So toe sê hulle, toe maak hulle natuurlik, toe gaan bring hulle die slim plan vir die koning en die koning like dit. Hy sê, ja, laat dit so wees. Toe sit hy sy koninklike seël op dit en toe is dit uitgestuur na die hele stad toe, dat daar net 1 keer 'n dag gebid mag word na koning Nebukadneser toe. En toe sê Daniel, no way gaan ek bid na hom toe. Daar's net een Here en dit is die Here God van Abraham, Isak en Jakob. In geval, toe vang hulle hom. Maar ook in die kontrak, thingy majiggy wat daar gestaan het, het dit gestaan, as hulle jou gaan vang, gaan jy in die leeukuil gegooi word en opgeëet word. Toe sê Daniel, nee, hy is glad nie bang nie. Hy gaan bid tot die Here God. Hy sal hom red as dit dan tot dit kom. Toe bring die raadgewers na die koning toe en sê, ook grote koning, daar's iemand wat u reëls nie behou wat u gesê het nie. En die koning word sommer kwaad en sê, wie is dit? Hulle moet na se muur en die leeukuil gegooi word. En hulle sê, dit is die raadgewer en die gevangene Daniel. Toe raak die koning baie hartseer, want hy was baie lief vir Daniel gewees. Anyways, maar dit is nou nog gedoen. Sy seël was klaar op die brief gewees. Toe vat hulle nou vir Daniel en hulle voor hulle om in die leeukuil gooi. Toe sê die koning vir Daniel, mag jou God met jou wees. Maar hy was baie sad. Hy het nie geëet nie, hy het niks gedrink nie, hy kon nie slaap nie. Die volgende oggend, vroeg voor die son uitgekom het, toe hardloop hy na die leeukuil toe, want hy was baie lief vir Daniel. En hy sê vir die wagte, maak oop die steen, maak het oop. En die ander raadgewers wat hom wou doodgehaat het, sê, maar heer, hy sal natuurlik mos nou nie lewe nie, man, die leeu is honger, hulle soek vleis. En hy sê, maak die saakie, maak oop. En hulle maak oop, is pikgedonker daar binne, in die gat waar die leeu is. As jy geluid nie,
Nee, en nie geritsel nie, niks nie. En hy roep toe in die donkerte en hy sê, Daniel, was jou God met jou gewees? En dan rukkie stilte, toe kom die geroep van Daniel uit, mag die koning vir ewig lewe. Die koning Daniel was hoor vir my koning Daniel. Koning Nebukadneser was baie bly gewees daaroor. Dat sy vriend Daniel gelewe het. Hy het dadelik gesê, hulle moet hom uithaal uit die put uit. Hy vra toe vir Daniel, hoe het dit gebeur? Daar's nie eers een krapmerk op jou nie. En Daniel sê, toe julle my daar ingesit het ek gebid, die leeu's het my omsingel, maar die engel van die Here het gekom en hulle monde gesluit, en ek het geslaap tussen hulle soos 'n kind. Jessie, die koning Nebukadneser was verstom gewees, en gesê, daar is net een koning wat mag lewe. Toe draai hy na die bad guys toe wat vir Daniel wat doodgehad het, en hy sê vir hulle, en as vir julle, julle gaan nou voel, hoe voel die koning se toren. Julle word en julle gesinne word in die leeukuil gegooi, omdat julle Daniel wou doodmaak en hom my gekil het. So, toe is die raadgewers ongelukkig nou met hulle families dood in die leeukuil. Dis nou sad, maar ja, so kry elke boontjie kry sy loontjie. So ja, al wat ek wil net sê mense, jy moenie jaloers maatjies, jy moenie jaloers wees, omdat die Here jou gebruik nie. Wees bly vir daai persoon, dan gaan die Here jou ook steun. Ok, dis alles van my, en ek hoop julle die storie geniet. Bye bye, sien volgende keer. Bye!